Trale gesit, niemand sien maar sy lyf is maar net sy gevreet. Gebore hier binne die cel, het sy sap op sy bors, mama, please do not pierce my peace. Nou die rede hoekom hy nou eintlik nou sit in sy tyd, of ons dood van sy tyd van bandiet. Dit soms was snaaks en toe kry hy gevoelens van almal nou eintlik nou toe hy gevreet. Nou hy sê, kyk hier my lani, ek is swak, ek beloof ek kan nie. Ek het ook 'n familie wat ook vir my wag vir die jare wat ek nog gemaak het. Hy sê, boeta, nou kyk wie is klaar hier. Sy besluit om net so Mr. Draghi. Sy besluit om nou liewer te mos om 'n kossie te eet met nou rug op die tralie. Hy sê, kyk hier vir check, moet ek worry. Hy was deur te veel storms om nou weer geplaat te word. Die al die ring boeta, kyk nou die almanak bo op die muur om te kyk hoeveel tyd hy nog het vir bandiet. Hy worry nou man oor die tyd wat nog oor is. Hy focus so goed wat hy doen en is nie. Hy is vinnig om iets nou wil maak wat hy negativity sal iets nou wil doen vir die feed. Hy het agter 'n tralie gesit, niemand sien maar sy lyf is maar net sy gevreet. Gebore hier binne die cel, het sy sap op sy bors, mama, please do not pierce my peace. Hy het agter 'n tralie gesit, niemand sien maar sy lyf is maar net sy gevreet. Gebore hier binne die cel, het sy sap op sy bors, mama, please do not pierce my peace. Hy het agter 'n tralie gesit, niemand sien maar sy lyf is maar net sy gevreet. Gebore hier binne die cel, het sy sap op sy bors, mama, please do not pierce my peace. Nou die rede hoekom hy nou eintlik nou sit in sy tyd, of ons dood van sy tyd van bandiet. Dit soms was snaaks en toe kry hy gevoelens van almal nou eintlik nou toe hy gevreet.